Stefan Nel is al reeds een bekende gezicht op verhoor reg oor die land. Muziekvertoonings soos Let They Be Rock by Sun City en Silhouette by The Empress Palace, om maar een paar te noem, het hy al reeds duisende toeskouwers op de voeten gehad. Hier is my derde jaar wat ek voltijds bezig is in die muziekwereld, wat ek voltijds optree en optredes doen in die reg oor die land. As gevolg van het drukprogram met optredes as ook stemopleiding, moes Stefan Nel sy vroeë skooldae droom van 'n solo loopbaan en daarmee saam sy eerste CD-vrystelling Teenage Blues eers 'n bietjie wag. Ons het weggespring in 2001 met 'n debuutalbum wat ons verkoop het tydens optredes, genaamd Teenage Blues, wat my as kunstenaar meer portray het as 'n jong opkomende kunstenaar. En wat ek nou van al weg beweeg is meer na die volwassen Stefan Nel en een heeltemal een ander genre van rock. Ons het in 2008 het ek 'n contract met Sun City, Sun International gedoen vir 'n show van 4-5 maande in die Extravaganza Theater in Sun City in die Main Hotel, genaamd Let It Be Rock. Empress Palace het ons show Silhouette genoem, dat meeste van die clips julle sal sien. En van my gunsteling in die show was medley saam met Ruth Brown, een duet wat ek saam daar gesing het, Separate Lives, wat een van my gunsteling was in die show. Bekende soos Mali Kelly het al reeds vir Stefan onder hande gehad, terwyl hy nie vreemd in die vermaaklikheidsbedryf is nie. Stefan Nel se droom is om mense te vermaak met musiek en hy is tuis in 'n wye verskeidenheid genres. Met sy diverse vermaakstyl kan hy by enige funksie of musiekfees aanpas, maar sy voorkeur lê by rock. Trouwens, sy eerste 3 komposisies wat in Amerika opgeneem is, val in die rock genre. Stefan Nel is reg om die land aan die brand te sing. Kyk uit vir hom. Definitief nog baie produksies, maar ook baie meer live shows, feeste, KKNK, Aardklop en dan definitief 'n album. Maar ek dink voor ek 'n album doen, baie beplanning en presies 'n spesifieke genre wat nie almal doen nie. En 'n tipe van styl wat nog nie daar is nie. En so met elke stap vind mens jouself as mens, jouself as kunstenaar. En ek sien uit, ek is opgewonde oor wat kom. En hou dop, hier kom groot. Someone's gonna love me.